Met ander woorde, die eerste een wat hy vir ons gee, is wat? Die deug. Die eerste boublok is deug. Wat beteken deug? Uitnemendheid, verantwoordelikheid. By geloof voeg ons deug of die gewoonte om 'n hoë morele standaard te handhaaf. Ons wil regverdig lewe omdat Christus Jesus ons gered het. Wat gee hy eerste vir ons? Uitnemendheid. Wat beteken uitnemendheid? Ek en jy moet volgens 'n standaard leef. Nie waar nie? Christus gee vir ons 'n standaard. Hy gee vir ons die 10 gebooie. Hy sê vir ons in die bergprediking hoe 'n kind en watter standaard ons moet aan. Maar gebruik ons daai standaard van Christus. Dis die eerste boublok. Wat het Petrus en wat het al die apostels genoem? Hulle het Christus Jesus aangeneem en die standaard en die leefwyse van wie? Christus. Volgens wat? Die woord. En wat kom maak die moderne kerk? Ag, ons wil tog die standaard verlaag. Weet jy, die standaard is hoog. Ons praat nou sondegroet. En ons vat die bousteen van uitnemendheid weg. En weet jy, daai muur wat al gebou is, wat gebeur as jy 'n steen uit 'n muur uithaal? Hy word swak en die gevaar dat hy kan omval is groot. Hy kom met die eerste een en hy vra vandag vir jou, jy wat priester en hoof van jou huis is, hoe lyk jou standaard wat jy gebruik? Die maatstaf waarmee jy meet, sal jy gemeet word. Nie waar nie? Wat se standaard het jy? Wat sien jou kind by jou? Wat sien hulle by die huis? Wat sien hulle by jou by die werk? Ek wil vandag vir jou sê, oral waar Petrus gegaan het, het hulle Christus Jesus in hom gesien en het gelewe volgens God se standaard. Hy het nie gesê hy gaan kompromieë maak nie. Hy het uitnemend geleef vir Christus Jesus. Ag, moenie broer, moenie worry nie. Daai ou klein sondetjie. Nee, sonde is sonde. Einde van die verhaal. En moenie na my toe kom en sê ek oordeel of ek wil vandag vir jou sê, jy moenie meer aangaan met jou sonde. Ek wil dit vir jou sê, jy moenie meer aangaan met jou sonde. Hier is God se standaard. Hier sê hy, as hy sê dis sonde, is dit sonde. Dis tyd dat ons die wêreld leer wat die Christelike standaard is. Dis tyd dat die kerk ook by die Christelike standaard aanpas. Dis tyd dat jy priester en hoof van jou huis aanpas by wat? Die Christelike standaard wat Petrus en Christus vir ons gegee het.